Goeiedag en welkom bij de oordenking. En hoe lekker is het dat die eerste paar druppels van die lenteseizoen al reeds geval het in die aand. En het is so lekker om net te sien hoe vars is die lucht weer vandag en vanochtend. Ons is jammer dat hierdie oordenking so bietjie laat is en paar technische uitdagingkies gehad, maar hier zijn nou. So ons gaan aan met hierdie reeks weer onthou. En ons het zondag om afgeskop en onthou is goed. Het is goed om te reflecteren, is goed om terug te denken oor het klomp dinge. Natuurlijk wil ons baie goed nie onthou nie. Slechte goed, traumatische dinge. Maar vandaag gaan ons bietjie onthou oor wanneer jy een ontmoeting met God gehad het. En miskien van julle sê, hoor jy nog nooit, of party sê vanoggend, toe ek my stilte tyd gehad het, of gisteraand toe dit gebeur het. Maar wanneer ons het eerst begin soek, gaan ons het oorals raak sien. Dis soos wanneer jy een huis wil koop of een nieuwe horlosie wil, jy sien het oorals raak. En as jy Sally, ons moet bietjie terugdink oor wanneer ons ontmoeting met God gehad het. Ek onthou in my lewe al baie keer hoe ek oor spesifieke sake moes bid, vir die gemeente of oor ons huwelik of oor wat ons met die huis moet doen of wat ook al, en dan antwoord die Here my in my stilte tyd. In gebed of in 'n stilte tyd kry ek 'n vers klomp besluite in die koöperatiewe wêreld wat ons moes gemaak het, wat net wanneer jy stil word en by God kom sit, dan gee hy vir ons antwoorde. En 'n ontmoeting daar kan jy nooit vergeet nie. Ek onthou die dag wat ek werklik tot wedergeboorte gekom het, en ek onthou soos gister, ek onthou die klanke, die reuke, die mense om my, daar is soveel om te onthou, maar ons kan nie net teruggaan 20 en 30 jaar terug nie. Ons kan elke dag een onthou oomblik hê wat ons saam met God het. Hoor net in Psalm 119 vers 55. Selfs in die nag dink ek aan U, Here, en as ek gehoorsaam aan U wet, om U bevele uit te voer, is vir my die lewe. Die groot ding van onthou is, ons moet spasie skep om te onthou. Dit gebeur nie net. Die partykeer forceer 'n gesprekkie en sê, onthou jy toe jy so oud was en daar jy dit gebeur het, en dan moet jy weer teruggaan, ons moet spasie skep om te onthou. En 'n Sabbatdag is 'n goeie dag om te onthou. 'N goeie dag om te sê, ek moet onthou om vandag te eerbiedig, vandag anders te wees as ander dag, ek moet nie werk en het lomp goed doen nie, maar ek kon ook onthou oor hoe God my hierdie week ontmoet het. Hoe ek maandag bekommerd was oor 'n ding, en as ek terugdink, onthou ek hoe God my daar ontmoet het, my wysheid gegee het, my raad gegee het, my gehelp het. Of die week wat kom, wanneer ek angstig raak oor iets, kan ek onthou, maar God het my gehelp hierdie vorige seisoen, die vorige goed waaroor ek angstig was. Soveel kere wat ons kan onthou. Nou, Walter Brueggemann sê, Sabbath is not simply the pause that refreshes, it's the pause that transforms. Hoe lyk jou rustdag? Hoe lyk jou onthoudag? Vat jy jou Sabbat, vat jy jou afdag, vat jy jou dag, wat jy net, is daar dag in jou week, waar jy net totaal en al anders as ander dag van die week is, en waar ons bietjie meer onthou, wie God is, en dat hy met my en jou in 'n verhouding wil staan. Kom ons bid saam. Heere, so baie dankie dat ons vandag net weer kan onthou, U is groot, U is almagtig, maar nog meer dat U in 'n verhouding met elkeen van ons wil staan. Dat U met elke individu tyd wil spandeer. Dankie dat ons vandag net weer kan onthou dat die Sabbat U dag is, 'n dag wat U gesê het, ek sonder hierdie dag af, en julle moet rus. En dan kan julle onthou hoe ek julle deur hierdie week gevoed het. Net soos die Israeliete, toe hulle uit Egypte is gevoed het met manna en kwartels, geef ons elke dag ons daaglikse brood. Dankie dat as die reën val, kan ons onthou hoe dit was in vorige seisoene en dat ons weet maar U is getrou, U is elke seisoen op tyd. Dankie dat U ons God is, dankie dat U ons Vader is en dankie dat ons vandag weer kan onthou hoe groot en almagtig U is. Prys U in Jesus naam alleen. Amen. Skep spasie om te onthou, miskien is dit 'n digbundel of 'n joernaal wat jy bietjie terugdink en dele onthou, plekke onthou, ontmoetings wat jy saam met God gehad het. Maar dan wanneer Sabbat kom, wanneer die Sondag kom, wil jy nie dan onthou om daai dag te eerbiedig en een kant te sit en God te eer en prys nie. Ons kuier môre weer. Totsiens.